En 'n hartlike goeiemôre. Julle, ek dink julle gaan vanmôre vir my bietjie verskoon as ek vanmôre doodeenvoudig net bietjie in gebed gaan intree vir die back and closure pandemie en selfs vir ons regering wat sommer nou maar net goed te wil beheer en wat ook al. So ek dink vanmôre tree saam in gebed in en dan bid ons en ons vra die Here om net vir ons uitkoms te gee. Here, toe Samuel die opdrag van die Here van die Here vir Saul gee, toe sê hy gaan tref alles. Groot vee, klein vee, mens, dier met die banvloek. En ons wil vanmôre in die naam van die Here hierdie back and closure pes pandemie met die banvloek tref. En ons wil bid, Here, dat in u kragtige naam dat u die diere sal genees, dat u ons velde sal genees, dat ons weivelde genees sal word. En daarmee saam, Here, wil ons kom bid vir die regering wat dink hulle kan hierdie ding sommer nou maar net beheer en wat ook al. En Here, dat daar wysheid sal kom om die entstof in die hande van die plaasboere te sit wat tog weet wat hulle diere nodig het, wat tog weet wat gaan aan op hulle plase. En dankie dat ons vanmôre doen dit wat skriftuurlik is. Ons roep die naam aan, Here. Nie net vir wysheid vir die regering nie, maar Here, ook dat ons regtig vertrou U hierdie back and closure sal wegvat van ons af, Here. Want ek dink min van ons besef regtig as hierdie ding, Here, beginne versprei, dan niemand vleis nie. En dit gaan nie net oor die vleis nie, Here. Dit gaan oor die suiwerheid van dit wat ons as mense gaan inkry. Dankie dat ons dit alles voor u voete kan neerplaas en weet our God is an awesome God. En Here, dat u elke gebed van watter aard en van watter oord ook al af vanmôre in ag sal neem. En dat ons in die naam van die Here kan verklaar: Klaar. Dis verby. En ons gee versigtig vir u al die lof, die eer en die heerlikheid wat u toekom, omdat ons God 'n gedigte God is wat vir ons intree. Amen. Jy moet 'n baie baie lekker dag hê. Bye bye.